julle weet wie is oom David, nee. Maar voordat oom David koning geword het, nadat hy teen die groot Goliat beklei het, lang voordat hy koning geword het, het daar nog baie ander goedjies gebeur. Nou kom ons kyk wat het gebeur tussen David en koning Saul. Is julle reg? Kom ons kyk. Dit is David. David was 'n skaapwagter wat gebly het in Israel. En David was gekies deur God om die volgende koning te word van Israel. Maar hy moes baie lank wag. Want daar was 'n ander koning van Israel. Koning Saul. Hy het gelyk soos 'n regte koning. Hy was lank en sterk. Maar koning Saul het nie altyd vir God geluister nie. En God het besluit om sy koninkryk weg te vat van sy familie. David het 'n baie goeie vegter geword. En die mense het baie van David gehou. Koning Saul was jaloers en hy het begin om vir David te haat, want hy het gedink, David wil koning word, hy soek my kroon. Hy het kort probeer om vir David dood te maak. Maar God het vir David beskerm. Eendag hoor Saul dat David op pad is na die wildernis van Engedi. Hy besluit toe om 3000 manne te stuur om vir David te gaan vang en om dood te maak. Op pad op hulle reis om vir David te soek, sê Saul, ek is nou bietjie moeg, ek gaan bietjie gaan rus in die grot, maar julle moet asseblief steeds soek vir David. As julle hom kry, maak hom dood. Hy gaan rus toe in die grot en slaap lekker. David en sy manne sien, hier's my kans. Nou kan ek vir Saul dood maak. Hulle sê vir hom, kom, gou, gaan maak hom dood. Nou het jy 'n kans. David stap toe nader. Hy dacht, nou is my kans. En hy sny 'n stukkie van Saul se lap af. Ewe skielik begin hy dink, wie is ek om te kies dat Saul moet doodgaan? Om sy lewe te neem. Ek kan nie dit doen nie. God het hom gekies as koning. Ek kan nie. Hy sê vir sy manne, los hom uit. Julle mag hom nie doodmaak nie. David en sy manne wag in die grot tot Saul wakker is en uitloop. David hardloop agterna. Saul! Hoekom glo jy al hierdie mense wat sê ek wil jou seermaak? Kyk, ek het net 'n stukkie van jou rok afgesny. Ek kon jou doodmaak, maar ek het nie. Jy kom om my te vang en my dood te maak. Ek het die kans gehad, maar ek het jou nie doodgemaak nie. Glo jy my nou? En weet jy wat? God sal my altyd beskerm. Saul sê, David, is dit regtig jy? Ek is so jammer. En hy begin te huil. Jy het die kans gehad om my dood te maak, maar jy het nie. Jy is waarlik 'n beter mens as ek. Jy gaan verseker eendag koning wees. Verseker. Beloof my net een ding, dat jy nooit ooit my familie sal doodmaak nie. Al is jy koning. Ek beloof, sê David, en hulle gaan. Steeds het Saul probeer om vir David te vang, maar God het sy belofte gehou om vir David te beskerm. Saul kon hom nie vang nie, ook nie doodmaak nie. David het toe koning geword van Israel. Hy was 'n baie goeie koning, want hy het altyd vir God geluister en gedoen wat God gesê het hy moet doen. Julle, hoe awesome was hierdie storie van David en koning Saul? Dit was baie cool. Net Jean, ek gaan definitief ook elke dag probeer om so goed te dink en mooi te dink en reg te dink soos David, nê? Ja. Want hy kon vir Saul doodmaak, maar hy het gedink, ek kan nie dit doen nie. God het vir Saul gekies as koning, so hy kan nie hom net doodmaak nie. Nee. Hy het reg gedink. Maar julle, dit laat my dink aan ons kragversie. Wil julle leer? Ja, asseblief. OK, dis nie moeilik nie. Kom ek leer gou vir julle. Dit staan in Filippense. Ja, dis 'n bietjie moeilik. Kom ek help julle maak dit makliker. Dink aan jou maagie is leeg en jy's baie honger.
So jy moet vul jou pensie. Vul jou pensie. Vul 'n pense. Vul 'n pense. 4. 4. Vers 8. Vers 8. Dit sê, jylle moet reg dink. Reg dink. Mooi dink. Mooi dink. En alles doen waarop jy kan trots wees. En alles doen waarop ons kan trots wees. Kom ons sê ons weer. Vul jou pensie, nê? Vul 'n pense. Vul 'n pense. 4. 4. Vers 8. Vers 8. Ons moet dink. Ons moet dink. Aan alles. Aan alles. Wat reg is. Wat reg is. En wat mooi is. En wat mooi is. Alles wat jy oor kan trots wees. Alles wat jy oor kan trots wees. Ek het sommer alles gedoen. Well done. Ek het sommer alles gedoen vir Frankie. Jo, mooi. Dankie. Het jy al maatjie? Dis uiteindelik tyd vir ons eksperiment. Yay! Okay, kom ons sit hierdie nader, laat ons gou vir julle kan verduidelik wat het ons. Okay, Dejean, wat het ons in die oranje koppie? Kwaad. Ja, dis 'n emosie. Wie het al kwaad gevoel? Ek het. Van... Maatjies, laat ek gou vir julle sê, Dejean. Baie keer voel ons 'n bietjie kwaad, nê? Iets gebeur. Soos 'n maatjie stamp jou hoë toring om wat jy gebou het met jou Legos. Of jy is voor in die ry en 'n maatjie kom druk sommer voor jou in. Of 'n maatjie by die skool boelie jou 'n bietjie. Dit maak jou kwaad en dalk so 'n bietjie hartseer, nê? Net soos Dawid, Jean. Dawid het bietjie kwaad geraak vir koning Saul, nê? Waarvoor het jy kwaad geraak? Van partykeer is my betoring omval, partykeer voel ek bietjie kwaad. Ja, want jy het so hard gewerk aan jou toring, nê? En ek baie hoog, dan val het af. Jylte en ek met jylte in oor my gaan, dan maak ek piek my kwaad en hartseer. Ok, nou kom ons sê gaan vir die maatjies. Nou Dawid, hy kon kwaad opgetree teen Saul, want Saul probeer om die hele tyd doodmaak. So ek kan verstaan dat hy gevoel het, hy is sommer nou bietjie kwaad. Maar Dawid het reg gedink en reg gekies. Hy het gekies om nie so kwaad te word nie. Kom ons kyk wat gebeur. As daar soveel kwaad in ons lyfie is, ons kan dit nie beheer nie. Nou ek het sommer hier so squeegees hier om die glasie gepak. So dit beteken maar net die mense in ons lewens, ons maatjies, ons mamma en ons pappa, mense wat om ons is, waarvoor ons lief is. Partykeer as ons so kwaad raak en ons beheer dit nie, dan spoel daai kwaai emosie sommer oor almal wie ons lief is en dan is dit nie so goed nie, nê? So kom ons kyk wat gebeur as ons so kwaad raak. Kom ons kyk, Jean. Hier kom kwaad. En kwaad is in ons lyfies. En ons is kwaad. Wow. En dit borrel uit ons uit, want ons is so vies. Kyk toch, dit raak al die mense in ons lewe. Ons maatjies, ons mamas, ons papas. Dit raak al die mense in ons lewe. Ja. So daai een is nie so goed nie, nee. Ons wil nie hê die kwaad moet so uit ons lyfies uit borrel nie. Maar kom ons kyk wat gebeur as ons soos Dawid is. As ons soos Dawid ons kwaad mooi beheer en eerder reg dink en 'n goeie keuse maak. Kom ons kyk wat gebeur. Dit is cool. Kom ons kyk. Daar's nog steeds kwaad wat ons kan sien. En dit borrel steeds so 'n bietjie in ons. Ek was kwaad. Maar ja. Maar kyk toe, ons beheer dit so dit borrel nie uit ons uit nie en die mense om ons is okay. Nee, maats. Wow, maats. Hierdie is so awesome. Ek hoop dat julle 'n groot lesie vandag geleer het om beter te kan dink, nê? Nee? Ja. Om dinge te doen wat reg is en wat mooi is en waarop ons kan trots wees, nê? Nee? Ja. Wow, kom ons sê gou nog voordat ons babai sê, kom ons sê gou een keer ons kragversie weer. Filippense. Filippense. 4. 4. 8. Dit sê ons moet altyd dink. Ons moet altyd dink aan alles wat reg is. Alles wat reg is. En wat mooi is. En wat mooi is. En waarop ons kan trots wees. Waarop ons kan trots wees. Nee. Ja. Maatjies, dankie dat julle vandag saam met ons gekuier het en ek hoop dat julle hierdie mooi lesie geleer het vandag, nê. Nee. Probeer altyd dink aan dinge wat mooi is en reg is. Julle moet 'n lekker dag hê en soet wees. Bye. En ja.